Bye now. En back to you, we. Wat bedoel je? Kom eens nou net voor mijn kinders. Jouw kinders? Ja, mijn kinders. Wie zijn kinders? Is mijn kinders. Is ons al twee zijn kinders. Hoe? Jij is ons nooit hier nie. Jy het my weggehou van die kinders af. Want jy het jou reg verloor om 'n pa vir hulle te wees. Hoe het ek my reg verloor? In die eerste plek het jy jou weggehou omdat jy by 'n ander vrou gewees het terwyl ek jou nodig gehad het. Nee, jy het my weggehou van die kinders af. Dit is jou probleem. Ek moet in die straat en hoor by ander mense. Moet ek hoor nee, ek doen dat, ek betaal die supporting en hy goed, maar jy het gesê vir my. Jy soek niks aan my of jy wil niks mee te doen as jy. Maar jy weet ons het hier een moeilike tyd te gaan uit. Wat gaan dan nou? Ek stel nie belang aan wat jy kom sê nou nie. Die feit bly staan, hy kinders behoort aan my. Dat ek wil niks van jou af hee nie en jy sien kinders wat jy gaan sien nie, want jy het die kinders nie. Wie wat nie, elke kind het een vaderlike figuur nodig in hulle leven. Die ding wat jy doen is hier recht, volgens jy weet wie wat. Jy ken nie my weer hou van my kinders of jy even die kinders weghou van hulle paafie. Hy is mos hier recht, hy ding wat jy doen nie. Die kinders het vir my, so hulle het jou nodig nie. Hoe bedoel jy die kinders het jy my nodig nie? Ek is aan hulle pa. Huh? En ek is hulle ma, wat dan, meer as genoeg is vir hulle. Hoe dan jy waaien gaan jy met die ding? Huh? Ek soek jou nie rondom my kinders nie en dit is my punt. Maar jy het gesê, jy soek niks van my af nie. Hoekom jy? Waarom? Waar was jy gewees toe ons jou nodig gehad het? Toe kon jy nie hier wees nie. Toe ek jou nodig gehad het, toe ek zwanger was om my te support, toe kon jy nie hier wees nie. So nou as ek hier en dit is meer as genoeg van die kinders. Maar jy weet waardeer het ons gegaan. Jy weet dan waardeer het ons gegaan. Huh? Een kind het een pa nodig. Wie belangrike rol speel een pa in een kind se lewe? En ook daddy nie gehad, asseblief. So is gehad, hy jinnen, jemen, Kelly, is dit nou recht die ding wat jy doen? Kijk hoe lyk jy oudjie sy haar. So jy gaan nou my parenting skills kom judge? Nee, is niks van judgerie nie. Kom baby. Is niks van judgerie nie, is dit nou recht hy? Maar dan wil jy nog sê, nee, ek moet nie deel wees in die kind se lewe nie. Kom ek vraag hoe laat ek net deel wees van die kinderse lewe, asseblief man. Is al wat ek vir jou vraag, is al wat ek soek. Ek wil jou nie hier en nie, kry het net in jou kop asseblief man. Kry het net in jou kop. Kry nie nog baie goed te praat of wat so even nie. Kyk, die tyd gaan my bietjie vang nou, verstaan jy, maar ek gaan later weer terugkom nie. Al wat ek wil hee, maak die kinders klaar, was hulle en hy pak die kleren. En dan gaan ek hulle kom haal. Ek gaan net kom en kom optel. Die kinders, asblief. As my kinders. Asblief, as my kinders. As my kinders. Jy moet nou oor, hy nou kom nou. Ek is nou, ek tree nou in, ek is deel nou. So asblief, ek soek hier baie stories hier, ne. Kry die kinders reg, ek gaan nou kom kry, ne. Ek gaan sien. Yo, waarvan jy die man waar jy heel dit vir jou nie meer? Jy weet hoe, nee bro, ek was happy, hy kind Kelly gewees my. Wat gaan nou weer nou? Nee man, hy kind is nog steeds met hy selfde ding in haar kop en sê, wil jy, ek moet my kinders sien nie. Nou nog my bro, hoe lang ga jy voor as jy my kinders te sien? Nee bro, ek weet nie wat gaan aan my eie vrou mense. Ek sê dan vir, jy sê wie, die hele ding, sy wil my spuit man, maar sy spuit nie my, sy spuit nie die kinders. En is sy onreg hy wat sy die kinders aan doen, is my sy reg hy. Wat benefit sy van die hele hoeie van my opwekking? Sy benefit niks, sy gaan ook ooit niks benefit. Sy sê ek en die haar nou kom judge, maar kyk wat doen sy, ek sien my laitie. My laitie sy haar is nou nog lang nie bro. Dit was school is toe nou, kyk. Die haare is nog lang, so dit wil sê, hy het net so geloop, heel tyd. Sy het eens een cent uitgehaal om die kind sy haar te snij, dan wil sy nog sê, sy soek niks aan my af. Dat moet sy reg hy nie. En dan sê die mense, die paas die en die paas die. Nou verstaan, sy het klaar mense sy minds gepoison om hy goed te gaan praat, dat moet sy reg hy dan nie. Nee bro, nou hoe, wat jou plan om te werken te gaan met die boek, because ek gaan nou te lang kan doen. Kijk jy, ek was nou haar, ek het gestrui nou haar. Nou, ek het daar gesê, ek het nog tyd vir baie dinge na jy nie, ek wil nou net deel wees van die kinderse levens. Sien, en dan, ek het waar nou reeds, ek kom nou af en af, toe sê ek, as ek terugkom, en dan,
die kinders se klere gepak is, die kinders moet fres gewas is en hy en ek sommer eers in my lyfie se hare gaan sien. Ja, vir ou kinders nie bro, because wat se hoes, jy moet so sien hoe kry ou kinders swaar en jy wil deel wees van jou kinders se lewe. Verstaan jy, is mos nou nie maar weens omdat sy nou voel, jy deserve jy spot die my bro, because ek kan voel jou pyn waar jy nou met my praat, kan ek voel die rou stem alleen my bro. Verstaan jy, yes, nee my bro. Kijk jy, dan is die ek moet aangaan ook, verstaan jy, maar... Oké, nee, is reg my bro, ja, vir die lyfie se hare gaan sny en al hy klom goed uit. Nee, is dood reg, nee, is nou sê ek, ah kom, maar gaan nou nie baie stories nou wie is, ek waar net oor my kinders, ek waar nie oor haar, sy moet haar eie lewe leef, ek gaan my eie lewe leef. Wat ja, nee my bro, jas nie. Sy mag wat saam hoef wees my bro, die strijd waar jy vecht. Die hart gaan uit vir jou boete man, wat jy gaan sien nie. Sjoop, nee, gaan jy gaan, as jy sjoop. Jou pa, denk jy my opa vanoggend nie gewees dat gaan weer gebeur? Jy weet mos jou pa loop hier nie en jy gaan nie na jou pa toe nie. Jy gaan nie vir my kom staan en cross question, jy het mos gehoor ek sê jy het die pa nie. Kelly, waar gaan jy nie gore waar die kids in loer as jy? Nee man, ek het die les van die kind, jy aan om en jou pa hier rondom my. Maar jy is verkeerd, jy kan wel een pa moes zien. Ek wil nie, hy man, hy nie, ek soek om hier nie. Ek verstaan nie, jy gaan nie een pa sien nie, maar as baie ou, as baie manna buiten, wat in alle kinders wil omsien nie. Hy wil graag een rol spelen in sy kind sy leven. Hy wil tyd saam om kind spandeer. Ek soek nie, hy man hier nie. Ek wil om hier nie. Kelly, jy verstaan as baie paas nie, wat jy omsien alle kinders is so. Hy wil graag tyd spandeer met hom kind. Hy is net so wel my kind ook. En ek het die recht om die besluit te maak dat ek kan sê, ek soek nie hy man hier in my huisie. Ek soek om hier rondom my kinders. Ek het die om geld nodig. Jong, maar jy blij staan wil jy? Laat hy aangaan man. Bijna! Ja, is die boerder wat sê? Ik is nawaren man. Ja, sê, sê. Nee man, waar is Kelly? Kelly geloof met die klinkie man. Oh, waar Jaden? Jaden is al binnen man. Oh, het sê niks, nie toch gepraat van, misschien van die kinders kom halen. Nee, is die niks gepraat die man. Maar hy is al binnen hoor. Ja, sê. Ja. Oké, waar wil ik nou gaan sê dat, roep hem voor mij man. Jaden! Zo pa, pa is hier, kom haal hoe hier. Ja, wat deel wat je doet man, ja, dat kan zien man. Ik ga je om man, zie je. Want als baie, pa is dat die om zien alle kinders, man, zie je. Ja, reeds ja. Nee, ik is haar voor mijn kinders, maar. Ja, je sister is hier in elkaar man. Je gaat hem nou samen mee vet man, nee. Ja. Je gaat samen mee gaan, we gaan hem na fris vijden gaan geven. Ja, is niet die ons. Nog aantrekken, hij zien. Ja man. Dat ons een beetje uitgaan. Nee, ik wou net voor Kelly zeggen, nee. Ik was hier geweest. Nee, nee, nee. Als je nee, nee, houdt dat. Zo, zo, zo. Hou check niet zo. Paar is die hier. Hoe kom stier in my kind saam hy man? Jy weet en hoe voel ek oor hom? Is hom paai. Nee jy, ek soek my kind, ek soek my kind. Jy ken nie net laat die kinders gaan saam met homie. Is my kind hy. Is my paai, is hy net as hom paai. Ek soek nie my kind by hy man nie. Dis die dan, ek soek nie my kind. Waar my vrou laat ek hom bel? Ja, bel maar. Nee man, ek het hom een bykie uitgevang. Maar ek jy hom ons gesê, jy kan nie met die kind loopie. So jy doe nou goed achter my rug. Van ek jy by die huis te sê. Wat het ek vanochtend vir jou gesê? Kelly, sê my gauw, waar het ek vir jou netto gesê toe ek hier kom? Waar het ek vir jou gesê? Ha? Besef jy nie, kyk hoe happy is oudje. Jy gesien? Hy sê, hy glow weer, hy smile, hy is happy. Ha? Oe, so, ek kan nie so achter my kind kyk nie. Ek sê nie so nie. Dis wat jy probeer sê. Hy is nie happy as hy by jou ma is nie. Hy smile dan. Hy is elke dag happy.
Want in alles wat hy nodig het, hy is so ryk. Jy kan sien hy het sy pa nodig. Jy kan sien hy het sy pa nodig, definitief. There's no doubt about that. Ek speel ook een rol in sy leven. Hy kyk op na sy pa toe ook. Nie net na sy ma toe nie. My ding is, hy is die altijd een ryk gewees. Skierlik vandag is hy nou nie een ryk nie. Omdat jy hier nie is, nou is die kind nou nie een ryk. Is aan my kind, is aan ek, is aan hom pa. Maar hy was nog die altijd een ryk gewees. Nou kom ek nou lyk, ek kan nou nie na my kinders kyk nie. So jy wil nou vir my kom besluit. Feit bly staan, hy is my kind hy. En as niks wat jy kan doen rondom het hy. Jy kan maar op jou kop ook staan, is bly my kind hy. Verstaan jy? Ek kom net uit my gezag uit asseblief. Jy het nou al te veel gedoen vir een dag. Kom net uit my gezag uit my. Dis vol dinge man. Ja, maar ek probeer mos nou veel. Ek probeer vir jou sê dat ek jammer is reeds omdat ek soos hy aangegaan het. Ek verstaan wat jy sê, ja. Ook ek is jammer. Ek redig, ek is baie jammer van my optrede. Ek weet nie hoe om het nou veel te stel, maar jy kan kom as verraad, jy kan na die kinders toe kom, jy kan hulle sien wanneer jy hulle wil sien. Ons kan agreement maak, miskien kan hulle like een naweek by jou is en een naweek by my is so right dan. Ek weet ek het baie goed te gesê, ja. Ja, en dat is ook om bel ek om ons nou reeds om veel te sê dat ek jammer is. Ok. Ja, ons praat dan weer reg. Van ons by mekaar is dan, ok. Ok, bye. Kelly! Hallo. Hallo, Kelly. Ja, jy doe ons gebel om veel te sê, ek is jammer. Rerig, uit die diepte van my hart het, ek is baie jammer. Ek weet ek het goed te gesê, wat jy miskien seer gemaakt het, en ek weet, dit is die altyd dat die pa wil wees vir een kind. So, op die einde van die dag is ek eindelijk gelukkig om een man te het, wat rerig haar wil wees vir sy kinders. Daarom is ek baie jammer. Ek weet nie hoekom het ek redig so aangegaan nie, maar ek besef dat my optrede was baie verkeerd gewees. Ek is redig, ek voel jammer. Ek weet nie waar het by my aangegaan nie. Ek is blij ons kind die ding so my nou squash is so en seker maak dat so ietsie weer gebeur, want ek het baie embarrassed gevoel. Ek het my redig het my verkleineer. Ek het nie geweet wat tref my nie. Maar ek het nie vir jou gewys nie, ek het my grond gestaan, want as my kinders, verstaan jy, en ek, een pa moeders vir sy kinders, verstaan jy, hulle kyk op ook na hulle pa toe, kyk hulle het vriende, by die school en hy, en dan vraag hulle, nee jou ma of nee jou pa of dit, hoe gaan hy nou sê as jy hom weer hou van hom pa af, hoe gaan hy sê, nee my pa dit, of ek was haar met my pa af, ek was nie daar nie, of, wat sy story gaan hy ken sê, verstaan jy wat ek bedoel? Elke kind het een story om te vertel en ek wil het als my positief is, verstaan jy? Ek is jammer rerig en ek verstaan wat jy sê. Dis ook om het ek gevoelens moet oor die ding praat. Dis ook om as jy moest nou hier. Dat ek nie veel kan sê, ek is rerig jammer. Voor die kinders wat ek vir so lang tydperk van jou afgehou het. As ek moet aan die ding, dan besef ek is eindelijk gelukkig om een pa te heen wat werkelijk omgee vir hom kinders. So is alright, jy kan die kind saamvat en geniet het. Jaydan! Kom baby, jy gaan saamvat. Nee, sien jy, smile gaat, jy sê wie wat? Ek moet die oudje bij Barbara, was net al loodsharing geweest, toe kon ek mee arres nie. Die loodsharing maak nonsens. Maar ek is blij man, jy daarom tot jou senses gekom en jy besef die erns van die saak en wat dit beteken vir ek kind. Nee? Ja, als je echt houdt zien, hè. Oké, bye baby. Bye. Bye.